than we are about being right. There was sometimes tension when we would discuss like our different beliefs and sharing the gospel. When I first told him that he wasn't a Christian, like that was a huge point of tension. We were driving and he was just like went really quiet and was like visibly upset with his mannerisms, and I was like, you okay? I could have said it like gentler, like I didn't realize that it was gonna be a shock to him. And like there were definitely things that I said that were offensive that I shouldn't have said. Yeah, having humility in it, I think. It showed me how mistaken I was in like a lot of my beliefs, or any beliefs that I was kind of like, I'm not sure what it is. I had to really like figure it out. Really came to terms with being attracted to him and maybe having feelings for him maybe like 3 months in. Yeah, so then I navigating those feelings was just difficult in the aspect of like constantly seeing each other and like being really good friends. After about 6 months of knowing him, I just woke up one day with peace of God of being like, it's time to just step away from this friendship or relationship before it turns into something that it shouldn't be, given just where we're at with our faith. But then, rubbing the surfboard. But then, I shocked her. And at the same time that she had felt peace to end our friendship for good reasons, I was also coming to strongly realize that she was actually correct in her theology and views of God. Sierra is a pretty straight up person. For someone looking like investigating the gospel from an outside perspective, it's very helpful to see that the person who's teaching you is actually open themselves and actually humble themselves and willing to learn themselves. And then from that standpoint, the gospel just speaks the truth of itself through them, rather than it being about this person's right. It's more about Jesus is right. And what I learned when I was sharing my faith, because I definitely didn't get it all right, was showing a genuine care for the other individual so that it's based off of a trusting relationship is what really creates a heart in people, in my experience, of someone who wants to listen and to be heard, and then from there they want to listen to your heart as well. It takes time and it takes research. And it takes prayer, and it takes patience with whoever you're teaching to just walk with them at their pace. And by the way, we're married. And it turned out that, God guided us all along. My fiance to be Ace. Goeienaand, van my kant af ook welkom. Dankie Tila dat jy ons so prachtig verwelkom het. Ons is weer bevoorreg vanavond om te livestream. Ek weet daar is van die DBS groepe wat by die huise by mekaar kom. Maar ons het dit goed gedink om aan te gaan terwille van die ouwens wat nog nie begin het nie, en terwille van die ouwens wat daar miskien van ver af inskakel. En jy oorweeg dit om so iets te begin in jou dorp of in jou omgewing, wil ons graag bietjie aangaan sodat ons jou mooi dit mooi kan vastmaak in jou hart. Wat is die ek wil amper sê die sequence in die Engels rondom die DBS groep. Goed. Nou ja, ons gaan begin deur te vra waarvoor is ons allemaal dankbaar. Ons begin by Tila. Tila, waarvoor is jy dankbaar? Ek is ek is dankbaar dat ek sulke eilike juffrouens het in graad 4. Ek wil ietsie lees oor dankbaarheid wat ons van iemand in Pongola gekry het op die leierskapsraad. En dit was vir my so mooi, en ek is dankbaar vir mense wat ook sulke dinge deel, maar luister gerus hierna. Dankbaarheid is die beste persoonlikheid.
Dit kan een vreemdeling in een vriend verander, een maaltijd in een feesttijd, een hartseer in hoop. Dankbaarheid is die weten dat dit wat jij nou het, genoeg is. Dit is die weten dat dit niet is wat jij het nie, maar wie jij het. Dit is die weten dat het niet wensen is wat waar wordt nie, maar dat het gebede is wat beantwoord wordt. Kijk om jou, wees dankbaar. Dalk lyk jou leven oor een jaar anders, dalk goed, dalk niet. Die geheim is om die tijd van dankbaarheid te kennen. En dit is altijd. Ons het altijd iets om voor dankbaar te wees. Wonderlik. Ja, ek is dankbaar. Ek denk als een paar boere wat samen met dankbaar is, dat vandaag die son skyn, vir die eerste keer in een baie lang ruk, is het son skyn. So ek is dankbaar daarvoor. En ek geniet die sonse strale. So, so bykie nou vanoggend, nie nou nie, vanoggend, toe ons by die kantoor kom, toe maak ek die kantoorse skuif die groot oop, toe staan ek lekker in die son, toe vraag hulle vir my, wat doen ek, toe sê ek, ek is besig om bykie vitamin D in te neem, toe die son op my skyn. Amen. I'm very thankful. One of our dogs at home, we have three big dogs, and one of them had a cancer on her back leg, and the vet was able to remove it successfully yesterday. I'm just very grateful that she's well and that we have vets in our town. So I'm grateful to God and thankful. Ek is dankbaar vir goeie vriende in jou lewe, mense wat jy leer ken en in jou lewe ook kan inspraak maak. Ek is dankbaar dat die school weer begin het. Ja, ek is dankbaar. Graad 10 is een groot jaar. So, focus, gedoen, school. Jy het nou levendig gesê. So, ons het baie getuies dat jy gaan goed doen. Nie sê ek gaan goed doen nie. Jy het. Jy het gesê gaan focus, John. Focus, dat ja. Nie goed doen nie. Okay. Goed, dan wil ek vraag, wie kan onthou, waarover het ons, miskien terwijl ons so praat, of kom ons, terwijl ons daarna toe gaan, of daarna toe beweeg, kan jy dalk met ons getuienis deel, so ek gaan hier in die groep vraag, terwijl ek hier vraag, wil ek vraag dat jy daar op YouTube, by ons live chat, of by Facebook, by ons comments, jou comments gaan los, om te sê, waarover het ons laas week gepraat? Wie kan onthou wat ons gelees? So, en wat het jou uitgestaan? En met wie jy het gedeel? Of het jy gedoen wat jy gesê het? Wat vir jou uitgestaan het? Dat jy daarmee gejourney het? Soos die jong mense sal sê. So, wie kan onthou hier in ons groep? Waarom het ons gepraat? Dat mense wie sy hart mooi is, gaan God sien. Ok, so mense wat sy hart mooi is, gaan God sien. Wat het, jy het nie laas week gesê wat het vir jou uitgestaan in die sis? Kan jy onthou nie? Ok. Ek onthou ons het Matteus 5 vers 8 gelees en dit staan salig is die wat rein is van hart. So dit kon ek onthou. Die ander vers kon ek nie so mooi onthou nie. Ok. Die ander vers kan nie lekker onthou nie. Is daar iemand wat al gesê het op die web, Ian, op YouTube, Facebook? Colette sê, hallo. Colette sê, ek is dankbaar vir allemaal wie God gebruik om inspraak te maak in my lewe. Okay, so nog niemand wat gesê het, dat waar oor ons gepraat het nie. Wat was die ander vers? Die gedeelte in die ander vers wat vir my uitgestaan het, was Ananias se gedeelte van die TPT, wat gesê het, pause in his presence. En ons het dit nogal baie beleef in hierdie week en daar gepraat in die kantoor en sulke tye gehad en weet Tersha het dit ook genoem Sondag en die Here het mens kort daar aan kom herinner om pos net so bietjie, sta net so bietjie stil in sy teenwoordigheid, luister net so bietjie. So dit was baie die week in my gedagtes en ek het dit baie gedoen ook. Goed. Enige iemand wat met ons wil deel, daar op YouTube, Facebook, selfs WhatsApp, julle kan vir Marijke WhatsApp,
336645. Sê dat met ons wil deel wat vir jou uitgestaan het. Die ander gedeelte was Psalm 24 vers 3 tot 6. Sy kyk af van haar boekie. Wie sal opgaan? Ons kan nie eintlik ons skrif vergeet nie, want ons gaan oor rein hande en rein harte. En ons sanitise heel tyd ons hande, so ons is veronderstel om heel tyd dit te onthou. Give us clean hands and pure hearts. Ja, wat Tersa sê is wie sal kan opgaan aan die berg van die Here, met ander woorde teenwoordigheid van die Here. Dis is Matteus 5 vers 8 gesê, die wat rein van hart is, sal God sien. So die psalms lei daarby aan, dat as ons rein van hart is, en ons hande is skoon, dan sal ons God beleef en ervaar. Sê het vir my uitgestaan in die TPT, waar ons gesê het ons moet pause, en ja, ek het hierdie week paar keer met pause oomblikke gehad, wat lekker was, om Godse teenwoordigheid. Nog iemand in ons groep, wat wil deel, daar het jy met iemand gedeel, iemand gepraat, enige iemand op die web, ons kyk gauw. Colette sê, een baie goeie manier om te pause in sy teenwoordigheid is om te vas. So ek neem aan, Colette is bezig om te vas, so sterkte Colette, dit is waar, en is mens vergeet, totaal en al van kos, en jy is baie honger met tye, en die hongerpyne laat jou herinner om wees in Godse teenwoordigheid te kom. Goed, nog iemand, terwyl ons so gaan praat, niemand nie, ok, in ons groep, een van julle, wat daar ook met iemand gedeel het, Wegem, die school het nou begin, het jy met iemand al by school gedeel, het oor die oor vertel? Nee, enig iemand in ons groep, niemand nie, I shame on you, hey? Ja, verseker, ek het 4-5 mense gepraat. Ek het dit gestrand met die hele DBS groep, ek nooit gedeel. Tel dit. Ja, natuurlijk. Good for you. Good for you. Daar sê, thanks, Uncle Tom. You did share it too. Ok, so wonderlik. As dit so aan die gang is, julle kan maar daar van ons steeds sê, as julle daar getuienis het rondom, specifiek laasweek. Ok, vanavond het ek vir oom Tom gevra om vir ons die worship te doen. So ons gaan saam met hom worship. En ek wil vra dat, as jy miskien dalk, ek ervaar net in my gees, as jy dalk ingeskakel is, en jy dalk uitdaging op hierdie stadium, terwyl ons aan bid, vertrou die Here dat hy saam met jou een pad sal stap. En vertrou die Here dat hy in omstandighede kan ingryp, maak die saak waar het is nie, dat jy vanaand dit vir hom kan gee, want ons dien een goeie God. Dankie, Anton. Thanks, Jan. I would have sung with my guitar tonight if it had strings. Thanks, Ian. They keep my strings, they keep my guitar away from me. just in the DBS, it's wonderful just to take time before we come to the word to share. I wanted to just share a poem with you, and then we're going to ons gaan, let's do a klein itsy sing, saam met julle, but I want you to sing it at home, and we want you all to sing it a little bit with us tonight. So I'm just going to read this poem, and Rian, you opened it up beautifully, just talking about worship, and if anyone has a challenge or wherever they may be, just listen to the words of this beautiful poem. It's about an old violin. It was battered and scarred, and the auctioneer thought it scarcely worth the while to waste much time on the old violin, but he held it up with a smile. What am I bid for this old violin? Who will start the bidding for me? $1? $1? Who'll make it $2? $2, and who'll make it $3? Waste much time on the old violin. $3 once, $3 twice, going for $3, but no. From the back of the room, a grey-haired man came forward and took up the bow. Then wiping the dust from the old violin and tightening up all the strings, he played a melody pure and sweet as an angel sings. The music ceased, and the auctioneer, with a voice that was quiet and low, said, "What am I bid for the old violin?" And he held it up with a bow. $1,000, who'll make it $2? $2,000, and who'll make it $3? $3,000 once, $3,000 twice, going and gone, said he. The people cheered, but some of them said, "We do not quite understand. What changed its worth?" came the reply, the touch of the master's hand. And many a man with his life out of tune
and battered with scar and scarred with sin, is auctioned cheap to a thoughtless crowd, much like the old violin. A mess of pottage, a glass of wine, a game, and he shuffles along. He's going once, he's going twice, he's going and almost gone. But the master comes, and the thoughtless crowd never can quite understand the worth of the soul and the change that is wrought by the touch of the master's hand. Amen. We're going to sing something with you. God is so good. God, you're so good. You took my sin. Now I'm free. Just a simple little song. But if you're watching on YouTube or Facebook, sing it with us in your heart. Sing it with your children. Just sing the simplicity of these words. God, you're so good. You took my sin, and now I'm free. I'm going to ask Marijke just to set the key for us. God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. You took my sin. You took my sin. You took my sin. You're so good to me. Now I am free. Now I am free. Now I am free. You're so good to me. God, you're so good. Hallelujah. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. And I love you so. I love you so. I love you so. You're so good to me. Yes, Father, you are so good to us. We sing that song, you're a good, good Father. We think of our own fathers. We do not understand the concept of who you really are. And in these few moments of quiet worship on this Wednesday evening, a time we set aside to be with you, we want to worship you. And that doesn't only mean to sing, it means to ascribe worth to you. And we want to tell you how much we love you tonight, and how much we honor you tonight, and how much we adore and exalt your holy name in this place. Lord Jesus, we honor you tonight, and we love you, and we praise you, and we thank you that you set us free. You're so good. You came to set us free from our sin. Thank you. And thank you, Holy Spirit, that you are here tonight in each home that is touched, is tuned in here tonight. Everybody that is listening or tuning in is open to receive your touch and your presence in their heart, in their life, in their soul. So thank you, Father, for this night and this time together to share around your word, to fellowship as they did in the days of old when your church exploded onto the scene. They fellowshiped, they broke bread, they listened to the apostles' teaching, and they prayed. And we do that here tonight to honor you and to bring glory to your name, in Jesus' name. Amen. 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 Ons gaan uit die woord uit lees. Ek wil vra dat julle Bybels gaan kry. Matteus 5 vers 3. En dan Lukas 8 vers 43 tot 48. So ons gaan eers in al die vertalings Matteus 5 vers 3 lees, en daarna gaan ons Lukas 8 vers 43 tot 48 gaan ons saam lees. So ons gaan begin by die Bybel vir almal, Marijke. Matteus 5 vers 3: Mense wat weet hulle het vir God nodig, is gelukkige mense.
want God wat in die hemel is, is hulle koning. Ok, Afrikaans 53 vertaling, regem. Matteus 5 vers 3. Salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Ok, dan die boodskap, Tertiel. Gelukkig is allemaal wat van Godse goedheid en zorg afhankelijk is. Hulle sal definitief een plek kry in sy nieuwe wereld. Dank u, Tom. NIV. Matthew 5 vers 3. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. En dan laastens lees ek die TPT vertaling. What happiness comes to you when you feel your spiritual poverty? For this is the realm of the heaven's kingdom. So ek gaan vraag dat ons nou gaan blaai na Lukas. Lukas 8 vers 43. Oké, okay, Bybel vir almal, Marijke. Nee, brilleen. Hy spot my, hy vraag of ek, maar ek het my bril vergeet, jammer. Goed, daar was een vrou wat 12 jaar lang siek was. Sy het aangehou bloei, sy het al haar geld gebruik om die dokters te betaal, maar niemand kon haar gezond maak nie. Die vrou het van achter gekom en sy het aan die zoom van Jesus' kleren geraak. Sy het toe dadelijk opgehou bloei. Jesus het gevra, wie het aan my geraak? Almal het gesê, hulle het nie aan hom geraak nie. Petrus het gesê, Here, hier is baie mense wat teen u druk. Maar Jesus het gesê, iemand het aan my geraak, want ek het gevoel, daar gaan krag uit my uit. Die vrou het gesien, Jesus weet van haar. Sy het gebewe en sy het nader gekom en voor Jesus gekniel. Toe vertel sy daar voor al die mense hoekom sy aan hom geraak het, en dat sy dadelijk gezond geword het. Jesus het vir haar gesê, mevrou, jy het nou gezond geword, want jy het geglo. Ga nou huis toe, dit sal goed gaan met jou. Prachtig, Afrikaans 53 regen. Daarop sê Jesus, wie is dit wat my aangeraak het? En toe allemaal dit ontken, sê nee, Petrus en... Nee, vers 43. Sorry. Ja, jy is in die helfte van die story, begin by 43. En een vrou wat 12 jaar lang aan bloedvloeiing gelei het, en wat haar hele vermoë aan geneesheere uitgegee het, en deur niemand gezond gemaakt kon word nie, het van achteraf gekom en die zoom van sy kleed aangeraak, en haar bloedvloeiing het onmiddellik opgehou. Daarop sê Jesus, wie is dit wat my aangeraak het? En toe allemaal dit ontken, sê Petrus en die wat by hom was, Meester, die skare druk en verdring hy. En hy sê, wie is dit wat my aangeraak het? Maar Jesus antwoord, iemand het my aangeraak, want ek het gemerk dat krag van my uitgegaan het. En toe die vrou sien dat sy nie verborgen geblei het nie, kom sy bewende en val voor hom neer en vertel hom voor die hele volk om watter rede sy hom aangeraak het en hoe sy onmiddellik gezond geword het. En hy sê vir haar, hou goeie moed, dochter, jy geloof het jou gered, gaan in vrede. Kijk, die boodskap, Tasha. Intussen was daar ook een vrou in die skare, wat al 12 jaar lang aan menstruele kwaal gelei het. Dit het gemaak dat sy nie kon deelneem aan die normale godsdienstige activiteiten nie, omdat sy as onrein beskou is. Geen dokter kon die arme vrou gezond kry nie. Hierdie vrou het tussen die skare deurgeskier totdat sy reg agter Jesus was. Toe steek sy haar hand vinnig uit en vat aan die soem van sy klere. Daar en dan was sy gezond. Jesus het dit dadelik agtergekom en gevra, wie het nou net aan my geraak? Maar allemaal het net die kop geskud en gesê, nie ek nie. Petrus was een bietjie uit die veld geslaan deur Jesus se vraag, Here, daar is baie mense om u. Hulle allemaal skier toch teen u verby en stamp teen u. Kyk, iemand het met een spesifieke rede aan my gevat, het Jesus geantwoord. Ek kon voel die krag uit my vloei. Nou was die vrou in die hoek. Sy kon nie langer stilbly nie. Doodbang het sy voor Jesus kom neerval. Daarvoor allemaal het sy vertel. Vertel sy toe hoekom sy aan Jesus kom raak het.
En, het sy gesê, ek was op die plek gesond. Toe sê Jesus vir die vrou, jy het gewys hoe groot jou geloof is toe jy aan my kom raak het. Daarom is jy nou gesond. Gaan in vrede. En hy wie, Uncle Tom? And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years, but no one could heal her. She came up behind him and touched the edge of his cloak, and immediately her bleeding stopped. Who touched me? Jesus asked. When they all denied it, Peter said, Master, the people are crowding and pressing against you. But Jesus said, Someone touched me. I know that power has gone out from me. Then the woman, seeing that she could not go unnoticed, came trembling and fell at his feet. In the presence of all the people, she told why she had touched him and how she had been instantly healed. Then he said to her, Daughter, your faith has healed you. Go in peace. The TPT vertaling in the crowd that day was a woman who had suffered greatly for 12 years from slow bleeding. Even though she had spent all that she had on healers, she was still suffering. Pressing in through the crowd, she came up behind Jesus and touched the tassel of his prayer shawl. Instantly, her bleeding stopped and she was healed. Huh? Kierkenes. Okay. 45. Jesus suddenly stopped and said to his disciples, Someone touched me. Who is it? While they all denied it, Peter pointed out, Master, everyone is touching you, trying to get close to you. The crowds are so thick, we can't walk through all these people without being jostled. Jesus replied, Yes, but I felt power surge through me. Someone touched me to be healed, and they received the healing. When the woman realized she couldn't hide any longer, she came and fell trembling at Jesus' feet. Before the entire crowd, she declared, I was desperate to touch you, Jesus, for I knew if I could just touch even the fringe of your robe, I would be healed. Jesus responded, Beloved daughter, your faith in me has released your healing. You may go with my peace. Good. So terwyl ons nou so gaan praat oor hierdie twee skrifgedeeltes, wil ek vra dat julle gaan deelneem vir die ouens wat ingeskakel is en dat julle vir ons ook gaan deurgee wat het vir julle uitgestaan of eers ons gaan nou eers ons die storie oorvertel. So, terwyl ons die storie oorvertel, gee dit vir jou geleentheid om die tweede vraag wat ons ook hier gaan vra te beantwoord. Wat het vir jou uitgestaan en wat gaan jy daarmee maak? So, kom ons begin by Regem, dan laat hy vir ons die twee aspekte, Matteus en dan Lukas, die story net oor vertel. Dankie, Boeta. In Matteus sê dit dat die wat salig is en wat arm is van gees, sal die koninkryk van die Here behoort. So. En dan in Lukas gaan het maar net oor 'n story waar 'n vrou een siekte gehad het en al vir 12 jaar en toe was sy baie desperaat om aan Jesus te raak, want sy het geweet as sy aan hom gaan raak, gaan sy genees word. Sy het aan hom geraak en Jesus het het gevoel, toe het sy vorentoe gegaan en by hom gepleit en voor hom geval, vir hom verduidelik hoekom sy aan hom geraak het en hy het vir gesê, jy kan maar gaan, dis right. Good. Herself. Matteus het vir ons gesê dat jy is eintlik gelukkig as jy weet jy is afhanklik van die Here, wanneer jy voel jy is arm van gees, en dan het jy definitief plek in sy nuwe wêreld gekry. En Lukas het vir ons vertel van 'n vrou wat vir 12 jaar lank gebloei het, shame. En uit desperaatheid het sy oral haar geld spandeer by alle dokters en niemand kon haar gesond maak nie. Toe gaan sy deure skare om by Jesus uit te kom en die oomblik toe sy aan sy soem vat, toe word sy gesond. En Jesus het dit toe gevoel en hy draai toe om en hy vra wie het aan hom gevat. En Petrus was so half verbaas want hy sê, Here, maar almal vat in jou. En Jesus sê toe, nee, en ons iemand met 'n spesifieke rede wat aan my gevat het. En die vrou sê toe, Here, dit was ek. En toe sy het aan hom gevat en hoekom sy aan hom gevat het, toe sê die Here net vir jou geloof het jou gered, dis hoekom jy gesond is. Okay. Paas. Dit is pas. The Matthew reading is, Blessed are the poor in spirit, for the kingdom of heaven belongs to them. And then the story in Luke is about a woman who'd been bleeding for 12 years.
and grew desperate when the doctors couldn't help her. And Jesus was obviously amongst the crowd, and she came up behind him, and she touched the hem of his garment from behind. And he stopped immediately and asked who had touched him. And Peter said, "Lord, there are many people pressing on you. How can you ask that?" He said, "No, power has left me and gone out." And the woman realized that she couldn't hide anymore. So she came and fell at his feet and said, "It was me." And she explained to him what had happened. And he said to her, "My daughter, go in peace. Your faith has made you well." Good. Ja, in die Matteus gedeelte sê vir ons dat die wat weet hulle het God nodig, hulle afhankelijkheid van God besef, is gelukkige mense, want God in die hemel is hulle koning en sy koninkryk behoort aan hulle. En dan in Lukas lees ons die verhaal van hierdie vrou wat vir 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het en eintlik mag sy nie tussen die ander mense gewees het nie. Sy is eintlik verban uit die volk uit en uit die dorp uit, omdat sy as onrein beskou is. En soveel dokters het al probeer en hulle kon niks van doen nie, maar sy het geweet, sy het God nodig. En as sy net aan God sy kleed kan raak, net die soem van sy kleed, weet sy sal genesing ontvang. En uit daardie desperaatheid het sy opgetree en sy het deur die skare gedruk en aan sy kleed geraak. En Jesus het dit ervaar en hy het gevra wie het aan hom geraak. En Petrus sê toe, maar allemaal raak aan u Here, want ons is in een bondel en ons stamp aan mekaar en so aan. En maar Jesus het geweet, daar het krag vanuit hom beweeg, toe die vrouwen om raak. En sy het eindelijk kom getuig voor die hele skare, dat dit wat ek gedoen het, toe ek aan die kleed raak het, het ek genesing ervaar. En haar geloof was so groot, dat sy nie net genesing vir haar lichaam ervaar het, nie, maar ook vir haar gees. En God, Jesus het gesê, jou geloof het jou gered. Jy kan maar huis toe gaan, dit sal goed gaan met jou. Great. Sissy, wil jy probeer? Ek sal maar. Daar was een vrou wat siek was en sy het geglo dat as sy aan God se klere raak, sal sy gezond word en sy het toe aan God se klere geraak en sy het dus gezond geword. Mooi. Baie mooi. Ok, dan die tweede aspect. Ek gaan nou nie die story oor vertel nie, allemaal het baie mooi gedoen en ek is blij, maar ek het daar gedeelte ingebring van die onreinheid, want dit is ons baie keer mis, die vrou het eindelijk haar lewe gewaag om in te druk in haar skare, want sy mag nie, sy het nie daar gehoord nie, en dis hoekom sy so met bewering voor Jesus geval het, want sy moest toen nou die hele story vertel, en ek denk volgens die Joodse wet mag hulle al gestenig het, omdat sy onrein tussen hulle in beweeg het. So, dis die desperaatheid wat sy gehad het. So, is daar al iemand wat op die web gesê het? Nog nie? Ok, so op YouTube en Facebook, wat het vir jou uitgestaan en wat gaan jy daarmee maak? So, ek gaan maar begin hier by ons in die groep en dan kan jylle vir ons tik maar vinnig en terwyl ons dan hier so deurgee wat vir ons uitgestaan het, wat ons daarmee gaan maak, sê vir ons ook dan van jylle kant af, wat vir jylle uitgestaan en wat gaan jylle daarmee maak. So kom ons begin by Tehila. Tehila, wat het vir jou uitgestaan en wat gaan jy daarmee maak? Dit staan vir my uit dat jy het God nodig en as daar iets fout is, kan jy net bid en dan sal hy te doen. Mooi. O ja, en wat ek daarmee gaan maak, is ek gaan, as daar iets fout is, en ek kan nie wel van nie, sal ek nie bid, en dan sal liewe Jesus vir my antwoord. Ok, Sis. Sis. Sissie. Sissie vrou. Nie jy, Sis, nie, ek sê dankie, Sissie. Ek sê, nou is oor na mama toe. Ok, in Matteus is het weer eens, soos verlede week ook, rein, skoon hande, skoon hart, kom hy nou net en sê die wat arm van gees is, kom maar weer daarop neer, dat jou afhankelijkheid, dat ons sal besef, ons het God nodig in alles. En die woordkie wat by baie uitgestaan het, was blessed, gelukkig, en ons, ons wil baie keer, of ons sê, as ek net gelukkig kan wees, ek wil net gelukkig wees, en ons dink dat aardse dinge ons gelukkig kan maak.
maar hier staan dit specifiek uit die woord gelukkig het vir my uitgestaan. Ek is gelukkig as ek my afhanklikheid van God besef, as ek arm van gees is. En dis waar ek my geluk in moet vind, by God. En dan Lukas 8, wat vir my uitgestaan het, is dadelik, en dit is 'n awesome vers, en dit is baie wonderlik, en daar is soveel rykdom en diepte en openbarings hierin. Maar wat vir my uitgestaan het, is Petrus se kommentaar. Petrus se antwoord aan Jesus is dadelik die rationele, hy wil het bedink met sy gedagtes. Here, maar hoe vra u nou so stupid vraag? Ons allemaal raak hier aan mekaar en ons stamp aan mekaar en ek dink ons is baie keer so ook in ons dag tot dag lewe. Ons probeer sin maak op 'n rationele vlak en God beweeg in die geestesreale en hy het ervaar. Die gees het gewerk, God se gees, God se krag het deur hom gewerk. En dat ons meer ingedat ek, wat ek daarmee sal maak, meer ingestel sal wees, om nie goed in my kop te probeer verklaar en te verduidelik nie, maar dat ek God se gees, die Heilige Gees sal vra om dinge vir my te openbaar. Ok, so daar is daar mense op die web. Colette sê, Lukas 8 vers 46 tot 48, God knows when we call to him in faith, our faith needs only be the size of a mustard seed. So dit het vir uitgestaan. Colette, ek sal graag wil weet wat gaan jy daarmee maak. Hy sal sê, Lian sê, soos daai vrou aan Jesus geraak het en geweet het, sy sal beter, of sy sal, excuse, hy sal haar beter maak, moet ons ook glo dat Jesus ons kan aanraak. Baie mooi, Lian, wat gaan jy daarmee maak? Dit het vir jou uitgestaan het. Terwyl ons wag, dat jy nog van stuk, wat vir my uitgestaan het, en ek het regtig somme in my gees bewoog geraak, was die feit dat hierdie vrou haar lewe gewaag het. So desperaat was sy vir die Here. I was desperate to touch you, Jesus, for I knew if I could just touch even the fringe of your robe, I would be healed. So my vraag is ek so desperaat? Is ek so desperaat dat ek my lewe sal waag, maak nie saak wat dit kos, dat ek ten alle koste in die Here se teenwoordigheid kan kom en hom kan aanraak? It's wonderful in the DBS to read a scripture that you've read so many times, but what struck me tonight is verse 46. He said, I know that power has gone out from me. Yes. And I don't think we realize when we pray for sick people and people are healed, things like that, that we're dealing with great power and it flows through us. And Jesus said he could feel that power. And often we feel tired after ministering to people. We do not realize that power goes out from us. We don't understand that power. And I really want to think very deeply on this because we pray for people in the hope that they're going to get better. Yeah. Instead of understanding that the power we have within us, the same spirit that raised him from the dead is in us and it flows from us and we should feel it leave us when it heals people. So that struck me tonight and I'm going to be a lot more aware of that power when I pray for people this week. Ek het Matthias in the message ook gaan lees. You're blessed when you're at the end of your rope. With less of you, there is more of God and his rule. Mm-hmm. En daar was het vir my ook, die woord desperaat het ook vir my vanavond uitgesteek. En toe, when you're at the end of your rope, ons denk altijd, yes, ek is desperaat, en ons, maar is eigenlijk een goeie plek om te wees. En vir my het ook heel eerste by Lukas uitgestaan, dat
Sy kon nêrens gaan nie, sy kon nie deelneem aan die godsdienstige aktiwiteite nie omdat sy onrein beskou was. So dit was nie die kerk wat haar gered het nie, dit was nie godsdienst nie, dit was nie dokters nie, niks nie, maar dit was daai een aanraking van Jesus. Ja. En sy het die Jesus vir haar sê, iemand het met 'n spesifieke rede my kom aanraak. Toe dink ek net, en ek bedoel dit nie lelik nie, maar ons kom so kerk toe so gemaklik. Nou nie meer nie, maar ons kom kerk toe so nonchalant. Ons kom omdat het kerk is en jy kom neem deel. Maar kom soekie regtig nog steeds daai touch of God. Are you still desperate for daai, net vir daai aanraking van Jesus? So net vir daai, ek wil net by Jesus uitkom vandag. En ek moet eerlik wees, ek het laas week, het ek gesê ek gaan 'n afspraak maak met Jesus en ek het super erg gefail. Ek het gesê elke aand was ek moeg, ek het gaan slaap en die Here het nou net vir my in my hart getref. So sê vir die Here vir jou, as jy regtig so desperaat om my uit te kom en dan sal jy moes. Ja. As sy deur skare kon gaan en toe oom Rian ook nou sê, sy het haar lewe gewaag, toe sê ek so, waag jy nog jou lewe eintlik om by hom uit te kom? So ek dink ek moet my afspraak verander van die aand af na die oggend toe en bietjie my slaap opoffer. Wat vir my ook uitgestaan het in Lukas, was ook soos Uncle Thompson, waar Jesus sê, hy het gevoel dat daar krag het om uit te gaan het. En dit beteken baie, want as ons persoon genees of as Jesus persoon genees, gaan daar krag in daai persoon van Jesus af. En dis vir my baie, baie cool, want mense, dink ek, wat genees word, besef nie dat daar krag van Jesus in hulle is, ingaan as hulle genees word nie. En ek dink dit is ook nog deel van 'n wonderwerk wat Jesus doen, is dat hy krag in ons liggame sit, wanneer hy ons genees. En wat ek nie daar sal doen, ek sal dit met iemand gaan deel wat genees was en vir hom sê, maar hy, weet jy dat Jesus eintlik krag van sy krag in jou gesit het toe hy genees het. Ok, so Colette het my geantwoord, dankie Colette. Spend more time walking 5. Good. Ek het ook iets hier so. Wat ge-WhatsApp is, Mornay sê, many people pressed against Jesus, but the most sincere of them was noticed. He always hears your heart. When all else fails, we turn to Jesus. Yes, she was desperate, but before going to all other options, it should have been Jesus first. My meetings with Jesus must be from the heart and not out if any other reason. Good. Nog iemand in ons groep wat iets anders te dalk sien het? Ek sit nou en dink wat Mornay nou gestuur het. Sy het nou oral toe gegaan om gesond te word, maar sy het nie eintlik geweet Jesus gaan haar gesond kan maak nie. So vir haar was dit net nog 'n probeerslag. En hoe Jesus nog steeds daai genade het om dit te gebruik, omdat sy bereid was om te probeer net vir hom uitkom. Rick, I just say also, there was just a second thing that I picked up. That last, in the last verse, Jesus said to her daughter, your faith. I think often when we pray for people, we don't realize how important it is that their faith is activated. Mm. He said, your faith has made you well. Mm. He didn't say, I made you well. He said, your faith, even though it was him, he focused on her faith. He said, your faith has made you well. We need to have great faith when we come to him for healing. Yeah. Often people come and they say, well, I hope he's going to do something. I'm not sure he will. But he said, your faith has healed you. Yeah, amen. Colette ook gesê het vir ons, you will walk more in the faith of God. Faith, yeah. Great stuff. Is daar nog iemand wat iets gesê het dalk op YouTube? Nee. Okay. Nog iets wat julle dalk hier ontdek het? Iets anders? Ek sien net, Heinrich het 'n gebedshandjie gewys, toe ons gesing het, God, you're so good. En ek wil hê ons moet spesifiek vanaand dink aan Heinrich en Hanlie, vir hulle bid. En die Here vertrou dat hy daar hulle as gesin krag sal gee, hulle sal staan en hulle sal versterk in die tyd wat hulle voor lê. Goed, is daar nog iemand wat wil hê ons vir ietsie bid? Spesifieks. Vir hom Koos wat Vrydag vir sy rugoperasie gaan. Ja, Koos Raad gaan vir 'n rugoperasie Vrydagoggend. Ons bid dat alles goed sal afloop. Ons bid ook nog vir Hanlie, hulle skoondogter, wat nog, sy is vandag al 36 dae in die hospitaal, as gevolg van COVID, maar dat haar suurstofvlakke sal optel, en haar ingewande, niere, en
blaas en lever alles weesel na normaal terugkeer. Goed, so ons bid vir Annelie, koos hulle se skoondogter. Nog iemand? En ek dink dit is ook net reg om vanaand die Here dankie te sê vir al die gebede wat hy beantwoord het. Daar is op die web, ons bid ook nog steeds vir Wayne se pa. Ja, Wayne, dankie Hazel dat jy vir ons sê. Wayne se pa is hulle besig met toetse en hy kan nie agterkom wat is fout met hom nie. So ons vertrou die Here dat hy daar sal ingryp, om ons sal aanraak en gesond sal maak. So ons bid ook vir Wayne se pa. Amen. En ons sê ook net dankie vir die Here vir al die COVID gevalle waarvoor ons gebid het, en die Here het regtig waar ingegryp. Baie van die mense is gesond en weer terug by die huise. En ons bid dat die Here ten volle sal herstel, dat hy geen neuwe effekte sal hê nie. Nog iets. Dan bid ons ook vir die oes. En soos al paar keer verduidelik het, vanavond as ons praat oor die oes, wil ons jou ook challenge daar by die huis as gesin om te kyk en te vra vir die Here, spesifiek vir die Here te bid, die man en die vrou van vrede in jou omgewing. Het sê daar waar jy bly of dan waar jy werk, en dat ons sal bid dat die Here daai man en vrou van vrede sal openbaar, sodat ons die geleentheid kan kry. Dis hoekom ons praat oor in die DBS oor die storie oor te vertel, as ons die skrifgedeelte lees, wat het vir jou uitgestaan en wat gaan jy daarmee maak? Dit skep 'n geleentheid dat jy met daai man of vrou van vrede, en as ons praat van 'n man en 'n vrou van vrede, praat ons van iemand wat glad nie die Here ken nie, en glad nie in 'n kerk kom nie, glad nie 'n verhouding met die Here staan nie, dat jy so 'n persoon kan vertel van Jesus deur jou getuienis. En onthou, ons getuig die Heilige Gees oortuig. So daarom het jy nodig om te bid en dat die Here te vra spesifiek vir die man en die vrou van vrede in die omgewing, sodat jy die evangelie aan hulle kan oordra en dan hulle ook dan nooi na julle huisgesin se DBS. En as jy dalk 'n DBS groep wil begin, as jy van ver af inskakel, is dit ook die manier, jy bid vir jou omgewing, jy bid vir 'n man of 'n vrou van vrede, dat die Here daardie oes sal instuur, maar jy gaan nie by jou huis sit in jou rusbank en dan miraculous jy gaan hierdie ou instap nie. Dis waar ek en jy 'n effort moet doen, is om op te staan en te beweeg in ons omgewing, te ry miskien in die kar, vir die Here vra vir 'n teken, of die Here vra watter huis, waar moet ek klop, waar moet ek, of as jy in die straat stap en die Here sê vir jou, daai ou met die hond, dan praat jy met die ou met die hond, asof dat die hond jou net nie byt nie, maar dan praat jy met die persoon, en vertel hom van Jesus, hy is die man van vrede. So ons gaan bid hier vir die oes, spesifiek vir elke DBS groep in Fontana, en vir al die DBS groepe se oes name wat hulle neergeskryf het, en vir onsself het ons ook gesê, en dan gaan ons vir die behoeftes bid. So ek gaan vra dat Regem vir ons gaan bid vanaand vir die behoeftes, en ja, Regem het my gevra, is dit nou vir die mense wat siek is? Dis korrek, Boeta. En dit is hier so geskryf. En dan ook dankie sê vir die Here, vir die ouens wat hy aangeraak het. En dan gaan ons vir Tersa vra om vir die oes te bid. Thank you. Daar sê Boeta. Kom, sluit ons oor. Dankie Here dat U die wonderlike dag wat U vir ons gee, Here. Dankie dat ons elkeen weer vanoggend kon opstaan, Here, en 'n nuwe lewe kon leef, Here. En Here, ek bid vanaand, Here, vir hierdie mense wat hier neergeskryf is, Here, vir die Koen familie, Here. Here, om Koos, Here, en om Koos se skoondogter, Here, en om Wayne se pa, Here, dat U hierdie mense sal aanraak, Here, en dat U hulle sal genees, Here. Ja. Here, dat hulle kan uitgaan as hulle genees is en net hierdie wonderlike storie vertel, Here, dat hulle genees was en aangeraak was deur U. Yes. En hoe lieflik dit was dat U hulle genees het, Here, en dat hulle verhouding met U sal groei, Here. En Here, ek bid ook en sê dankie, Here, vir die mense wat U klaar genees het, Here.
dat u ons gebede geantwoord het, Here, en dat u so wonderlik is en dat u ons so lief het, Here. Ja. En sê dankie daarvoor. Amen. Amen. Here, ons eer u omdat u Vader is van u. U weet precies waar is die manne en die vrouwe van vrede, Here. En vanavond wil ek bid, Here Jesus, dat u elkeen van ons se oë en se ore so sal oopmaak, dat ons nie verby 'n man en vrou van vrede sal kan loop nie. Here, laat ons hulle gesigte by ons sal vashak, dat ons nie sal kan slaap nie, Here. Laat ons permanent van hulle sal droom, dat ons daai name permanent sal hoor, Here Jesus. Ja. En dat het in ons harte een vuur sal begin brand, desperaatheid sal wees om uit te gaan, hulle te gaan kry, Here, en die goeie nuus van Jesus aan hulle te verdeel, Here. En Here, ek bid dat wanneer ons voor hulle staan, dat u vir ons die regte woorde gee, soos wat u vir ons beloof. Dat ons, Here, hulle vertel van u en dat hulle hulle harte na u toe sal draai. En Here Jesus, laat hierdie werkers net verder sal ingaan in hierdie oes, Vader. Ek bid vir manne en vrouwe van vrede wat nie net sal hoor nie, Heere Jesus, maar uit sal gaan en vuur aan die brand sal steek vir u, Heere Jesus. Heere, en ek bid dat dit by ons sal begin. Dat ons heel eerste sal uitgaan en iemand sal gaan soek, Vader, wat ons weet, Heere Jesus, u het vir ons van vertel. Heere, ek bid dat u rarig in hierdie week vir ons krachtige bewegings in hierdie area sal gee, Heere Jesus, so dat die oes sal inkom. Yes, Lord. Heere, soos wat u vanavond gepraat het van die vrou wat desperaat is, weet ons, Heere Jesus, u is desperaat om by u kinders ook uit te kom. En daarom bid ek, Heere, dat die desperaatheid oor sal stort in ons harte in. En dat ons rarig, Heere Jesus, sommer onrustig sal wees, totdat ons weet, ons het iets gedoen, om aan hierdie oes een verskil te kan maak, Heere, in Jesus naam. Ons eer u. Amen. Amen. Baie dankie dat julle ingeskakel was, en die Heere seën jou, gaan met jou. En soos ons in lockdown tydperk gesê het, oor en uit. Be blessed. Fontana. Amen, Fontana. Liefie julle.